Ek en jy doen ons dikwels nog terug. Daai grafsteen wat opgerig is. Nog al lees ons nou weer en ons dink aan watter vreeslike sonde ons gedoen het. En as ons weer van vooraf skuld. Maar dis 'n graf, dis 'n siek dierlike ding. Ek het die grafsteen opgerig om my te herinner, want ek glo nie dat God my vergewe het nie. Dan gaan ek terug na die begraafplaas van my sondes toe. Terwyl God vir my sê, bly weg. Die verlede is God se. Jou sondes, jou oortredinge, jou swakhede, jou mislukkings is God se. Hy maak daar 'n begraafplaas van my. Begrawe dit sodat dit tot niet gaan. Hierdie diere wat hierdie aansteeklike siektes het, hulle sal nie meer die beestbevolking besmet met tuberkulose. Veiligste plek vir jou om jou masker af te haal, waar mense jou nie gaan veroordeel en nie sleg ding van jou nie, die veiligste plek om jou masker af te haal en eer te wees oor jouself en oor jou sonde, stikkende karakter. Veiligste plek is voor God. Broeders en susters, die Bybel sê dit dwars. Hy is nou eenmaal 'n God wat die sonde nie kan verdra, wat het moet straf, maar dat hy elke keer terug in sy eie reëls breek en sê, maar ek gaan jou nie straf nie, my liefde is volkome, in sy volkome liefde is daar as ware die plek vir straf nie. Hy is nou eenmaal dwars deur die Bybel en in Jesus Christus die God wat sy liefde uitstort. Die hemel het 'n begraafplaas van sondes. En God wys dit eenmaal volledig duidelik. Kruis van Golgotha. En daar was 'n graf wat iemand vir hierdie verwerpte, vervloekte mens Jesus wat aan die kruis gehang het, 'n graf wat iemand vir hom skenk, want hy is so arm voor God gewees as mens met ons sonde op hom dat iemand anders 'n graf moet skenk. Naby van die kruis af. En sê God vir ons, waar die graf is jou graf. Daar die graf is leeg. Ons begraafplaas, ons sondes het vergaan. Maar die mens wat ek en jy is, sy graf is leeg. Hierdie karakter, hierdie mens wees, hierdie gees van jou se graf is leeg. Want Jesus se graf is leeg. Hy het dit gedra en hy het vir ons opgestaan. Staan 'n mens in verwondering voor God. En sondag, soos nagmaal het, om ons tafel toe. Ons los ons maskers, ons persoonlikhede, als red, ons los het eens. God soek nie maskers aan hierdie tafel. Hy soek stikkende, seer mense aan hierdie tafel. Want hy wil hulle heel maak, genees, stappie vir stappie herbou, reconstructie, wanneer jy in 'n ongeluk was en jou gesig moet wegsteek, omdat dit vir jou lelik is. Is dit God se operasietafel hier en elke dag waar hy sê, kom ek rekonstrueer deur die krag van my Heilige Gees, deur Jesus Christus,
jou karakter sodat jy uiteindelik jou karakter vir die mense kan vertoon. En dan begin jy al hoe mooier lyk, al hoe gesonder en dan al hoe jonger. En as jy op jou sterfbed lê, is jy die mooiste karakter, want dan sien jou familie, hierdie mens gaan in vrede. God het sy gees en sy lewe geherstreer, reconstreer. En wanneer ons hier klaar maak met ons lewe, is ons mooiste, heel, volkome, volmaakte mense in die hemel. Dis die woord van God. Verbly julle. Die Here en juig, regverdig is. Ons is regverdig, mooi oorgemaak deur God. Hemel al opreg is. En eer voor God is. En die God eer is. Het sê, ek het jou vergewe, jy is myne, jy is op pad. Loof die Here, want hy is goed. Sy liefde.